Dis taaf. Dis taaf om dan in geloof te lewe. Oral in ons lewe kom hierdie moeilike situasies en nou is die vraag: waar vind ek die moed om oor my vrese en insekuriteite en swak selfbeeld, oor dit heen te gaan doen wat die Here vir my vra? Waar kry ek daai moed in my binneste om dit te doen? Want as ek dit doen, sê jy, agterkom hoe groei jy? Hoe word jy meer volwasse in die doen? Maar waar kry ek daai moed? Want gewoonlik het ek net nie die moed daarvoor nie. En ek wil vanaand met jou deel oor waar kry ek die moed? Jesaja 40 vers 30 en 31. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in die fleur struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie en hulle loop en raak nie afgemat nie. Luister gou weer. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle fleur struikel en val, net soos ek en jy ook maar doen, maar as jy op die Here vertrou, kry jy nuwe krag. Dan vlieg jy met arendsvlerke, dan hardloop jy en word nie moeg nie, dan loop jy en raak nie afgemat nie. Hoe kom ek by daai plek dat ek die moed in my binneste kry om oor my insekuriteite, my vrese en my swak selfbeeld heen te doen wat God vir my vra? Hoe kry ek dit reg? Hierdie teks gee verskriklike eenvoudige antwoord. As jy regtig op die Here vertrou, as jy in die praktyk van jou lewe regtig op die Here vertrou, dan oorkom jy die onsekerhede en dan doen jy dit en dan ontwikkel of groei hierdie nuwe lewe in jou.